Hallo en welkom. Ek weet nie eintlik om vir jou hoe om vir jou te groet anders te as hallo nie want ek weet nie wanneer jy hierdie opname gaan sien nie of dit nou in die oggend is, baie mense kyk daarna in die middag of selfs saans. Hoe dit ook al sy, ek wil graag hê jy moet die teenwoordigheid van die Here beleef daar waar jy na hierdie skakel kyk. Dankie dat jy die moeite gedoen het om in te skakel by ons gemeente se eredienste en my gebed is dat die Here vir jou net daar waar jy is op hierdie oomblik sal aanraak, sal bemoedig en dat die Here vir jou baie naby sal wees. Dis my gebed dat jy vir hom op 'n besondere manier sal beleef deur die werking van sy Heilige Gees. Nou ehm um, ons tema van ons saam wees tydens hierdie erediens is geloof en wysheid in moeilike tye. En ons kyk daarna in die hand van Jakobus 1 vers 2 tot 8. So dis belangrik dat jy hierdie teksgedeelte sal oop hê of jy kan saam met my daarna kyk hoe jy ook al verkies is reg so. Ek het 'n lied voorberei, lied 334. Nou ons Hier in die kerk het die voorreg om na die orrelbegeleiding te luister. As jy verkies om jou eie begeleiding te doen, miskien het jy 'n bekfluitjie, 'n harp of 'n snaarinstrument of 'n trom wat jy wil speel, uh om jou te help om die Here te aanbid. Dit is reg so. Uh jy kan nou na die lied luister met die woorde wat ek vir jou gaan gee en uh dan loof en dan bid ons die Here so op hierdie manier tot jou in die naam van Jesus Christus, ons verlosser, ons vriend en ons saligmaker. Nadat ons die Here so aanbid het en sy seëningroet ontvang, wil ek jou aanmoedig om saam met my hart op 'n lydnes van jou geloof te doen. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, Ons Here, wat ontvangs van die Heilige Gees gebore is uit die maag Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter alle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterrand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Ek wil jou uitnooi om saam met my stil te raak voor die Here. Kom ons aanbid die Here deur saam ons oortoetsluit. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons as gelowiges het om vir U te kan ken, om so met U in gesprek te kan wees. Here, soos wat U weet, bevind elkeen van ons onsself in 'n bepaalde situasie ten opsigte van baie moeilike tye. Midden in 'n wêreldwye pandemie Here u ken elkeen van ons omstandighede. U ken ons vrese en bekommernisse. U weet ook van hulle wat siek is. U weet selfs van hulle wat nog siek gaan word. U weet alles. U ken alles. Here en omdat u van alles weet, kom lê ons onsself, ons lewens voor u voete neer. En vra u Here om vir ons genadig te wees. Hou die hand van beskerming en bewaring oor u kerk en u gemeente. Ja Here, ook vir al vir hulle wat op die oomblik in die hospitaal is en siek is. Ons dink aan my kollega dokter Christmeland. Raak hom aan Here en maak hom gesond. So dink ons ook aan almal wat 'n krisis beleef. Kom maak u vir ons die deure oop en gee u self vir elkeen van ons die uitkomste. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Nou kom ons wees eerlik. Die lewe deesdae is om die minste te sê eintlik net moeilik. Daar is min mense wat vandag kan sê, "Ag, dit gaan so goed met my en ek kan nie glo eintlik dat die voorspoed vir my so verveel nie." 'n paar jaar terug kon mense dit dalk nog sê. Want hierdie pandemie raak elkeen van ons op 'n besondere manier en is aangrypend. Hier sit ons in 'n leë kerkgebou, ek en Wessie die klank ingenieur en my orgaandrukker Rika wat vir ons begelei met die orrel. Dis eintlik skokkend om te weet dat dit is hoe ons nou moet kerkhou en ek sekel om nog vrede te maak met hierdie manier van kerk wees. Die gemeenskap van gelowiges wat so 'n integrale deel van die erediens is is nou in sitkamers of in hulle studeerkamers of in slaapkamers. Wat maak jy as dit so gaan? Ek vra vir kollegas en vriende wat in die bediening is want Ek het nie die antwoorde nie. Miskien kan jy vir my die antwoord gee. En as jy weet wat die regte antwoord is, dan gou ek jou uit asb. maak kontak met my, maar wat maak jy as dit so gaan? Hoe raak hierdie dinge jou? Manier van optrede. Jou manier van dink. Jou manier van droom. Hoe raak dit jou persoonlik? En belangriker nog, hoe moet ons daarop reageer? Dis eintlik vir my bevredigend om te weet dat ek nie die antwoorde het nie. Ek weet eintlik nie wat die regte manier is om te reageer hierop nie. Die ander vraag is natuurlik ook, hoe hanteer ons ons roeping midde in hierdie tyd in Suid-Afrika? My en jou roeping waar God vir ons sekere dinge op ons harte gelê het en geplaas het om vir hom te wees in tye soos hierdie in Suid-Afrika op hierdie oomblik. Suid-Afrika 'n land wat nou al so lank sukkel met nasie bou met vrede, met korrupsie, met onvrede met Ag jy weet waarvan ek praat. 'n regering wat op die oomblik verward rondpik en sukkel om enstowwe uit te deel. Nou die maklikste manier om te reageer, die maklikste ding om te doen seker is om te kla oor hoe sleg dit gaan. Of om rassisties te word of een of ander vinger te wys en te sê ja, maar hulle is mos so, of ons het dit nou maar so verwag van dit of daai. Dit kos nie juis geloof om so te reageer nie. En erger nog, dit gaan niks in ons land verander of beter maak. Ons roeping is tog om sout vir die aarde te wees en lig vir die wêreld. Om 'n verskil te maak waar ek en jy woon en werk, daar waar ek en jy elke dag onsself bevind om 'n verskil vir God daar te wees. Om anders te wees as ander mense rondom ons en te alle tye ons oog op die Here te hou. Juist in tye soos hierdie Dis hiermee wat Jakobus ons vandag wil help. En ons lees saam uit die woord van die Here Jakobus 1 vers 2 tot 8. My broers, julle moet baie bly wees wanneer allerlei beproewings oor julle kom. Want soos julle weet, as julle geloof die toets deur staan het, stel dit julle in staat om te volhard. En die volharding moet eintlik volgehou word sodat jy tot alle geestelike rypheid kan kom sonder enige tekortkoming as een van julle wysheid kortkom moet dit van God bid en hy sal dit aan hom gee want God gee aan almal sonder voorbehoud en sonder verwyting maar 'n mens moet gelowig bid en nie twyfel nie want iemand wat twyfel is soos 'n brander in die see Wat 'n mooi beeld vir ons hier in die NG Kerk in Kleimond, nê? Nee, want iemand wat twyfel is, is soos 'n brander in die see wat deur die wind aangejaag en heen en weer gedryf word. So 'n mens wat altyd aan die twyfel is en onbestendig is in al sy doen en late, moenie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. Ja Jakobus Ons geloofs vriend skryf aan medegelowiges wat baie swaar kry. Jy's daarom dat hierdie teksgedeelte so tot ons harte kan praat vandag. Jakobus skryf juis hierdie gedeelte vir gelowiges soos ek en jy wat swaar kry. Hulle is versprei oor die wêreld op daardie stadium geweest. Ek neem aan as gevolg van die vervolging van die vroeg-Christelike kerk en waar hy vir hulle vra hoe gaan dit eintlik met julle as jy vir hulle gevra het as jy Jakobus was hoe gaan dit met met jou dan sal hulle dalk die volgende antwoorde gegee het ag dit help nie kla nie ag dit gaan maar so so onder omstandighede gaan dit seker maar goed te rig of ek hou maar uit of ek is arm maar gewillig. Nou, Jaakobus sê as dit so met jou gaan, moet met jou gaan, dan moet jy bly wees. Kan jy hoor wat Jakobus sê? As dit so met jou gaan, dan moet jy bly wees. Om die waarheid te sê, hy sê jy moet baie bly wees. Vers 2: Wanneer allerlei beproewings oor jou kom. Die 1953 vertaling vertaal dit met louter vreugde in die 2020 vertaling met groot vreugde. By die eerste aanhoor van hierdie van hierdie reaksie van Jakobus dan wil hy eintlik ten hemel skree en dink wat se nonsens praat hierdie man? Hoe kan ek midde in my situasie, midde, midde in my omgewing getuig van loutere vreugde as dit maar so so met my gaan? Hoekom op aarde sal jy bly wees wat nog te sê van loutere vreugde en baie bly oor die beproeving wat vir jou getref het? Wie sal nou bly wees as die land besig is om in die drein af te spoel? Of my en jou se omstandighede al hoe duiserder en al hoe meer uitdagender raak? Wie sal nou bly wees daaroor? Maar dis nie wat Jakobus sê nie, moenie bly wees omdat dit moet jou swaar gaan nie. Wees bly oor die beproeving. Nie oor die beproeving self nie, maar jy moet bly wees, sê Jakobus, want as jy die beproeving waarin jy jouself op die oomblik bevind, as jy hierdie beproeving reg hanteer, gaan dit lei tot geestelike groei. Jy kan dit ook so stel, jy moet bly wees omdat jy weet dat God die beproeving gaan gebruik om jou geestelik sterker te maak. Jakobus sê jy moet in die swaar kry wat jy beleef in vers 3 'n toets vir jou geloof sien. Jy moet opgewonde wees omdat God besig is om jou te vorm. Omdat hy besig is om jou as gelowige as dit ware aan mekaar te sit en hy gebruik die beproewings daarvoor. Natuurlik is dit nie so eenvoudig soos dit nie. Die Here verwag tog nie van my en van jou om ver oggend te reageer op hierdie teks en op hierdie boodskap deur te sê: "Prys die Here, ek het 'n beproewing." En dan sit jy armpies Gevou rustig agteroor en kyk wat die Here se uitkoms gaan wees. Die sleutel lê in die manier waarop ek en jy ons beproewings hanteer. Met geduld, met blymoedigheid en met volharding sê Jakobus. Mense kan ook sê jy moet in jou beproeving na die Here opkyk en jou hulp van hom afvra en jou hulp van hom verwag. In sy krag sal jy jou swaar kry hanteer. Want na die mate dat jy jou oog op die Here vestig, my liewe broer en suster, in die mate waarop jy gefokus bly in hierdie lewe op die uitkomste wat God vir jou gaan gee, gaan jy sien dat die Here altyd voorsien en altyd sorg hy's in tye van nood. En volg Jakobus by, so kom 'n mens tot volle geestelike rypheid. So groei jy in jou geloof. Nou 'n mens kan in jou beproewing moedeloos en in 'n bonneltjie gaan sit en wens dat dit net verbygaan. Baie mense het deesdae hierdie mentaliteit. Ons wil al wegkruip. Ek weet ek doen dit baie keer. Ek gaan sit ek net op my stoep en, en bid en sê Here, laat hierdie pandemie net verdwyn. Laat hierdie beproewing net verbygaan. Of jy kan kwaad raak vir die Here wat so ding toegelaat het in jou lewe. Of jy kan jou oë optel jou oë oopmaak en rig op die lewende God en jou vertroue op God stel vir wysheid en vir krag om deur hierdie krisis te kan kom. In hierdie verband is daar 'n wonderlike belofte in hierdie gedeelte wat ons gelees het. Daar staan mos as een van julle wysheid kortkom. Ek het onmiddellik met hierdie met hierdie woord ge, gereageer. Ek het ek het onmiddellik gedink dit dit praat met my want ek het juis nie die antwoorde nie As een van julle wysheid kort kom, moet hy dit van God afbid en God sal dit aan hom gee want God gee aan almal sonder voorbehoud en sonder verwyting. Jy sien my liewe broers en susters, ons moet wanneer ons bid met 'n verwagting bid en 'n gewilligheid om God se leiding te te volg. God sê nie net vir ons byt vas, hou aan. Dis binnekort verby of sulke goed nie. Nee, en dan verwag hy van ons om net aan te gaan met ons lewe nie. Nee, hy wil ons help en hy wil ons ondersteun deur sy Gees wat vir my en vir jou lê. Sy Heilige Gees wat vir ons lê. En daarvoor mag en moet ons bid. Dat ons ons oë op God sal hou en En vir die Here sal vra, Here stuur U Gees, gee U Gees vir my dat dat ek in die Heilige Gees sal weet hoe om hierdie dinge te hanteer. God wag as ware dat ons in gebed na Hom toe sal gaan en vir Hom sal verraad vra. So die gebed in jou nood my liewe vriend is nie dat God met 'n towerstafie jou probleme sal wegvee my nie sal wegvee nie nee ek dink ons moet ver weg beweeg van hierdie redenasie ons is mos geneig om net vir die Here te vra ag Here vat dit maar weg maar dat jou gebed eerder sal wees dat hy jou sal lei en sal help sodat jy sal weet wat om te doen bidde in hierdie beproewing Ons kon net sowel as gelowiges gesê het, ons kan nie by mekaar kom nie. So kom ons los dit maar. Jy sômdat ons ons aangesig gerig het na die Here toe en gevra, Here, hoe hoe werk ons gemeente in Kleinmond? Hoe gaan ons ons mense kan bedien? Het die Here vir ons hierdie manier gegee waar jy nou kan inskakel. Waar jy nou kan deel wees van die gemeenskap van gelowiges. Dis tog wat die gees wil wees. Ons leidsman wat ons in die hele waarheid wil lei. Veral en ook juis as gevolg van hierdie vreeslike tye waarin ons onsself op die oomblik bevind. Daarom het ek aan die begin gesê mag die Here vir jou baie naby wees. Mag die Here vir jou vul met sy tenwoordigheid met sy krag en met sy wysheid. Amen. Hemelse Vader, dankie vir u woord. Dankie dat ons as gelowiges kan deel wees van u koninkryk. Wil u vir ons vul met u woord en u waarheid. Sodat ons duidelik by u sal hoor wat u van ons verwag juis midde in ons krisis en beproewingstyd waarna ons onsself bevind. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Nou, as ons in die kerk nou was, dan sou ons die kollekte opgeneem het. En dis 'n baie belangrike deel van die erediens. En daarom wil ek jou aanmoedig om die skakel te gebruik wat aan die begin en aan die einde van hierdie video vir jou uh, gegee word dat jy op baie manier betrokke sal wees by die werksaamhede van ons gemeente. Dien die Here met jou offergawe. Ek het nog 'n lied voorberei en weer eens 'n uh, een versie wat ons vir die orgel sal vra om vir ons te begelei of jy kan enige ander instrument by die huis gebruik. Lied 513 Vers 1 waarby jy sit daar waar jy nou na die skerm kyk ontvang die seën van die Here mag die liefde van God ons Vader die genade van Christus Jesus ons Here en die gemeenskap van die Heilige Gees ons Luitsman met jou wees en bly nou en vir altyd ons sou nou in die kerk die volgende lied gesing het en ek wil jou uitnooi om dit saam met ons te sing ons uitstaplied God roep ons om hier uit te gaan te lewe in sy lig en dit dan verder uit te dra vir my wandel rig.